blijdschap, geen omkeer. Kom nader voor sy aangezicht, in prijs om mee te lof te doen. Jy gaan wat leef, kyk voor die Here. Die God met blijdschap, geen omkeer. Kom nader voor sy aangezicht, in prijs om mee te lof te doen. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, Lord, kom halleluja. Halleluja, Lord, kom halleluja. Want goede vierend is die Heer. Sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trouw en waarheid hou graag, tot in die laaste maand is laat. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, Lord, kom halleluja. Halleluja, Lord, kom halleluja. En dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Dankie, dankie Jesus. Halleluja, Lord, kom halleluja. Halleluja, Lord, kom halleluja. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, Lord, kom halleluja. Halleluja, Lord, kom halleluja. Want goedheid is die Heer. Sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trouw en waarheid hou graag, tot in die laaste dag geslaag. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, Lord, kom halleluja. Halleluja, Lord, kom halleluja. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, Lord, kom halleluja. Halleluja, Lord, kom halleluja. Dankie Jesus. Halleluja. Groot Here, Jy is 'n groot God, Here, Jy is 'n goeie God, Here. Daar's niemand soos U nie en vanaand kom ons hier om U naam op te lig, Here. Om net te sê, hier is ons, Here. Vat alles van ons, Here, en maak dit iets nuuts, Here. Here, dankie vir deurbrake, dankie vir blessing wat vanaand gaan kom, Here. Dankie dat U harte gaan aanraak. Dankie vir 'n oop hemel oor hierdie plek, Here. Gebruik ons vanaand as instrumente in U hart, Here. Goeienaand al die geseëndes. Kan ek vra dat ons sommer dadelik opstaan, groet iemand bietjie om jou, naby jou, doen dit met 'n glimlag. Dit is lekker om in die huis van die Here te wees. Kan ek sê, dis al mense wat ons vanaand vir die eerste maal besoek, as jy net jou hand so 'n bietjie kan opsteek. Daar agter, hou net so op, ons wil net vir jou iets in jou hand sit, en dan vul jy dit net vir ons in, en dan, wanneer die offeraar na mandjie verbykom, en gooi dit net vir ons aan, ons net graag met julle kontak maak. Kan ons besoeker 'n goeie hand vir welkom gee? Assy, wel, wat 'n woord vanmôre. Ek dink daar's baie paas wat daai woord moet hoor. Ek dink daar's paas by werke, nê? Paas by plekke wat ons raakloop, wat bietjie moet hoor hulle te verantwoordelikheid. En ek dink as ons hulle kan sê www.aanbidding.co.za, klik op preke, gaan jou lewe verander. Amen. Nou ons sien uit daarna. Wel, vanaand gaan ons aan met ons reeks goeie verhoudinge. En ons sien uit daarna, ons weet die Here gaan met ons kom praat. Dan sê ons net vir hom, die 18de Julie beplan ons 'n uitreik na 'n wit plakkerskamp toe. So ons vra vir nie bederfbare voedsel
en klere, enige iets wat julle vir ons kan bring, kom laai dit vir ons af by die kantoor, en dan gaan ons dit versprei op daai dag, en dan gaan ons dit aanwend vir die mense gee, so as jy weet van iets, as jy iets kan bring, ons vra asseblief bring dit gaan tot seën wees, en dit gaan tot eer van die Here wees. Kom ons begin die diens. Here, baie dankie vir u heerlikheid. Dankie Vader dat u met ons is, dankie Here dat u vir ons is. Dankie Here dat u teenwoordig is, Here, en ons wil u groot maak met ons lofsang en met ons prys. Here, kom en woon onder dit, Here, terwyl ons u oplig en verhef in Jesus naam. Amen. Halleluja. Lord.
It's always been you, Jesus. My Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you at the center of it all. From my heart to heaven, from my heart to heaven, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to heaven, Jesus be the center. It's all about you.
sing it, nations will come about. Yeah, nations will come and bow down. You're the name over all names, name over all names, and I sing your praises, and all that I can say to you is I love you, I love you, I love you. Sing it tonight to Jesus. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Holy hand, I love you, I love you. Lord Jesus, I love you, I love you, I love you. And I love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Holy hands, I love you, I love you, I love you. Yes, I love you, I love you, Lord. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Holy after you. Sien ons Here God, sien Afrika. Laat daar mag tot in die hemel reik. Hoor ons as ons in gebede vra. Sien ons in Afrika, ons is kinders van
lig jou stem. Dis ons gebed. Seën ons in Afrika, die kinders van Afrika. Lig jou stem en dan begin jy Suid-Afrika seën vir 'n oomblik. Dankie Here vir die plan wat jy met hierdie mooi land het. Dankie Here vir Heilige Gees herlewing in Suid-Afrika. Dankie Here dat U met ons is in hierdie mooi land. Dankie dat ons land kan seën, Here. Dankie dat U ons seën sodat ons 'n seën kan wees. Seën Afrika, Here. Seën Suid-Afrika, Here. Mag almal weet dat Jesus regeer in Suid-Afrika. Ons wil vanaand verklaar en sê, Afrika behoort aan die Here. Kom nou gemeente. Ons verklaar vanaand, Suid-Afrika behoort aan die Here. Ons verklaar dit. Nou lig jou stem saam met my. Die Here het vir my gesê, seën my kerk. Dis wat ek doen vir meer as 13 jaar, seën ek hierdie kerk in hierdie area. En ek glo dat hierdie area en selfs bure van hierdie kerk, huise, geseënd is as gevolg van hierdie gemeente. Lig jou stem en begin Pretoria Noord seën. Kom seën hierdie area. Ons verklaar dat Pretoria Noord behoort aan die Here. Kom, ons is geroep om 'n blessing te wees. Ons seën Pretoria Noord. Ons sê Pretoria Noord behoort aan Jesus. Ons verklaar dat hierdie omgewing aan die Here behoort. We bless this area. We bless this area. In Jesus naam. Kyk vir my vir 'n oomblik. Die Bybel sê alles wat ons op die aarde bind, sal in die gees in die hemele gebind wees. Alles wat ons op die aarde ontbind, sal in die gees, die hemele, ontbonde wees, losgemaak. Ons kom vanaand teen elke sataniese plan teen jou lewe. En ek bind dit in die naam van Jesus. As jy nou kan staan, sal ek dit waardeer. As jy nie hoef te sit nie, hoor. Van ons senior mense, as jy sit, verstaan ek, maar as jy kan staan, staan, sodat jy kan deelneem. Die Here Jesus sê, ek gee vir julle die sleutels. Hy sê om oop te sluit en om toe te sluit. Vanaand staan jy onder 'n oop hemel, glo jy my? Kyk so 'n bietjie, lig op jou kop, kyk bietjie. Jy staan onder 'n oop hemel in hierdie huis. Glo my. Maar miskien voel jy nie altyd die hemel is so oop oor jou lewe nie. Die Bybel sê wat 2 of meer kan saamstem oor enige saak, dit sal hulle ontvang. En jy wat nou na my kyk daar in jou huis, daar waar jy ook al is, ons wil saam met jou stem vir jou wonderwerk. En ons glo die krag van die Here is hier, om mense gesond te maak, nie net vanaand hier nie, maar ook daar by julle huise. Nou gaan ek bid, en al wat ek vir jou vra is om saam met my te stem. Hoe stem jy saam met iemand? Jy reageer, sê vir jou langs aan jou, begin reageer, kom. Jy maak op jou mond. Is dit reg so? Jy doen dit hardop, is dit reg so? Ok, dan gaan ons. In die naam van Jesus bid ek elke vloek oor jou lewe. Elke plan van Satan bid ek nou in die naam van Jesus.
Elke vorm van siekte, krankheid, bid ek in die naam van Jesus. Elke vorm van ongeregtigheid en ongesteldheid, wees gebind in die naam van Jesus. Ons bind elke gees van armoede, kom nou, in die naam van Jesus. Elke gees van egskeiding, bind ons in die naam van Jesus. Kerk, vloei saam met my. Elke gees van verdeeldheid, bind ek in die naam van Jesus. Jou gees van manipulasie, jou Jezebel gees, jy sal nooit na by die gesalftes van die Here kom. Ons bind jou in die naam van Jesus. Elke demoniese gees, elke woord, elke vloek wat jou wil agtervolg, ek maak die vuur van God los teen jou, ek bind jou in die naam van Jesus. Nou ontbind ek die seën van die Here, genesing, bevryding, die redding van al jou familielede. Ons maak dit oop in die gees, ons maak dit oop. Ek sê nou, genesing is jou deel in Jesus naam. Kom nou, ek ontbind dit vir jou nou. Bevryding in jou familie, vat dit in die naam van Jesus. Hoeveel van julle glo saam met my, dat maak nie saak waar jy bly, die Here kan jou seën net daar waar jy is. Hoeveel van julle glo, dat die Here jou besigheid kan draai, nog in hierdie jaar. Here, u woord sê, waar 2 of meer kan saamstem. En daarom ontbind ons nou, die seën, die guns van die Here oor al ons mense. Mag wonderwerke elkeen se deel wees. In die naam van Jesus. Skree, amen! Ek sê, laat dit so wees. As jy amen sê. Jy wat siek is nou, sit jou hand gou daar op jou liggaam. Doen dit vinnig, ek doen dit in geloof. Ek gaan jou nie uitroep vanaand nie, ons gaan net 'n woord praat. En ons sê vir elke sieke, die Here Jesus wil jou gesond hê. Daarom sê ek vir elke siekte, die Here Jesus bestraf jou. Ons bind jou nou. In Jesus naam, wees gesond. Jesus maak jou gesond. Vang jou genesing net daar waar jy staan. Lig jou hand op en sê, dankie Here, ek vat dit, so sal dit wees. So sal dit wees. In Jesus naam. Het hardop agter my, sê elke plan van die duiwel, wat hy nog beplan teen my, bind ek nou in Jesus naam. Ek maak dit tot niets. Sê elke demoniese plan sal tot niks kom nie. Sê in Jesus naam, dit verdwyn. Nou manifesteer ons. As jy die Gees sou kon sien, sal jy 'n muur van vuur rondom my sien. Ek bid dat daar 'n muur van vuur rondom ons mense sal kom. Elke sataniese pyl wat in jou geskiet word, sal tot niks kom nie. Soek 'n paar ouens wat kinderlik kan raak voor die Here. Here gaan jou nie gebruik totdat jy so bietjie kinderlik raak nie. Manifesteer saam met my, draai nie rond en sê, 'n muur van vuur is om my, kom. Hoeveel van julle glo saam met my, ons het nou geestelike sleutels gebruik, nou net. Hoeveel van julle glo dat die Here gaan jou omstandighede verander in die volgende 7 dae, jy glo dit? Jy sien, as jy dit nie glo nie, laat dit vir jou wees soos jy geglo het. Jy's geloof in hierdie plek en die Here wil jou baie seën. Dankie Here. Ek hoor 'n naam, Daniel.
Nie Daniel nie, ek hoor Daniel. Daniel, die Here sê, dis tyd vir jou om my weer te soek. Ek hoor die Here sê, as 'n jong seun het jy my gedien met 'n passie. Jy ken die waarheid, Daniel. Ek weet nie, is dit iemand in hierdie gehoor, of is dit iemand wat nou na my kyk by die huis nie. Die Here sê vir jou, ek roep jou weer, Daniel, dat jy weer tyd in my teenwoordigheid sal spandeer, dat jy weer sal bid, dat jy weer die woord sal lees. Die Here sê, ek het jou nie vergeet nie, en ek sal jou ook nooit vergeet nie. Staan op, Daniel, so sê die Heilige Gees vir jou, staan op en keer terug na jou Vader toe. Want hy het 'n plan, 'n groot plan met jou lewe. Ek wil hê jy met jou hand op iemand sit langs jou, voor jou, agter jou. En soos wat ek jou leer, diens vir diens, al wat jy doen, leer om ander kinders van die Here te bless, leer om hulle te seën. En soos wat jy seën, gaan die Here jou seën. Maak op jou mond and start blessing somebody. Come on. Seën, seën, voor jou, agter jou, langs jou. Seën. Maak die seën van die Here los op iemand. Staan op die Here, mooi staan en prys. As you bless, you will be blessed. Woo! Praise die Here. As you bless, you will be blessed. Ek sien 'n interessante ding, bly net so 'n bietjie by my. Ek het nie die goed beplan nie, dis Heilige Gees bediening. Laat ek net profeties vloei soos hy my lei. Ek sien hierdie pragtige bye, heuning koek. En hierdie bye wat in en uit, en dis net 'n gekrioel van bye. Ek hoor die Here sê, so wil ek hê my kerk moet hierdie pragtige, heerlike heuning voortbring, soos wat hulle mekaar seën. Hierdie ge-in en uit en oor mekaar. Ek sien net hierdie bye. En ek sien dit nog nie wat nou gebeur het nie. Ek gaan dit nou sien. Ek daag 'n paar ouens uit om bietjie te stap. Kom bietjie uit jou comfort zone uit. Stap na die ander kant toe, begin iemand seën. Kom aan, beweeg so bietjie. Lê jou hande op iemand se skouer. Laat dit wees soos hierdie byenes, hierdie heuningkoek waar bye. Kom aan, beweeg so bietjie. Asseblief beweeg so bietjie en seën iemand. Hey, staan bietjie op en seën iemand. Come on, bless somebody. Come on, bless somebody. Hey, seën. Kom, beweeg so bietjie uit jou comfort zone. Hallelujah. Bless. Come on, bless somebody. Come on, be a blessing. Woo! As you bless, you will be blessed. Kijk hoe lijkt het nou. Kijk hoe beweeg je niet bij je nou. Come on, bless. Hallelujah. Hoekom hou jy so gou op? Why? The more you bless, the more you will get blessed.
van julle is nie gewoon daar nie. Jy is nie gewoon daar nie, jy hou nie daarvan nie. Jy wil stil staan, stap so 'n bietjie rond, love somebody, gee iemand 'n drukkie, kom, seën. Seën iemand. Bless. Hallo juffrou, loop so 'n bietjie rond en dan seën jy iemand. Dis 'n lekker kerk hierdie. Welkom Heilige Gees. Moenie ophou nie, the more you bless, the more you will get blessed. Kom aan, gryp hierdie Kairos oomblik en wie bless? I bless you. Kom aan, daar bo, stap so 'n bietjie rond. I bless you. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hoe het klink dit as die kerk mekaar seën? Klink dit vir jou mooi? Wow, ons gaan baie lank saam wees. Leer om liefde uit te deel. We bless your name, Lord. We bless your name. We bless your name, Jesus. We bless your name. Partykeer is dit moeilik om te verduidelik wat jy partykeer sien in die gees. Nou dit was so iets. Hierdie klomp besige bye, kry die prentjie saam met my. Ek wens ek het iemand gehad nou sommer hier wat kon teken en dit sommer vir my gou kon teken. Ek sien daar sulke ouens wat in diens is, sommer net so teken. As jy so iemand is, kom meld aan, ek wil jou gebruik. As ek preek, maar jy gaan moet vinnig teken. Hierdie klomp bye, kry die prentjie wat die Here vir my gee. Hierdie heuning bye koek, noem dit wat jy wil. En is 'n gein en uit en ons oor mekaar en hierdie lieflike heuning, hierdie lieflike geur, hierdie pragtige kleur, hierdie harmonie. Sê vrou langs jou, I love you honey. Are you as sweet as honey? Kerk, ek vra jou, as jy bid en iemand seën, is dit soos heuning? Ek wil hê ons moet vir mekaar sing. Yes, I love you with the love of the Lord. Welkom by 'n gemeente wat lief is vir die Heilige Gees. Welkom by 'n gemeente wat lief is vir familie. Wie het ooit gesê kerk moet 'n stywe plek wees? Ou pastoor wat ek baie goed geken het, baie naby aan hom was, ou pastoor Jimmy Boyens. Sy seun herinner my net laasweek, ek en hy praat gereeld. Hy sê, my pa het altyd gesê, ja, daar's op party ons, hulle is so stysel. Hulle is so styf, so stysel. Sê vir jou langs, hoe kry daai stysel uit jou uit, man. Yes, I love you. Almal staan asseblief. I love you with the love. Gooi op die bord dan. Then we're gonna bless. Like jy wys die Here 'n prentjie en dan kan ek net reageer op sy stem. Halleluja. Almal van ons is soos hierdie liefdevolle bye wat heuning produseer. Luister, daar's vir jou profetiese woord vir die dag. Jou
blessing, jou gebede, jou lewe is soos heuning, soet, aangenaam. Dit bring lewe waar jy kom. Baie. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of the King. Yes, I love you with the love. Sing it vir die mense, ek en jy. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Jy was twyfel vir jou sin. I can see in you the glory of the King. Yes, I love you with the love of the Lord. Any mense, nou sing julle saam. Yes, I love you with the love of the Lord. Kyk vir iemand as jy dit sing. Yes, I love you with the love of the Lord. Van julle is nou skaam, sing het. I can see in you the glory of the King. Yes, I love you with the love of the Lord. Hier gaan ek. Yes, I bless you with the blessings of the Lord. Help my met my klank. Yes, I bless you with the blessings of the Lord. For I can see in you the glory of the King, and I bless you. Die duivel aan het, sing het weer. Come on, let's bless one another. Yes, I bless you with the blessings of the Lord. Kyk vir iemand. Yes, I bless you with the blessings of the Lord. For I can see in you the glory of the King. Yes, I bless you with the blessing of the Lord. Any means one more time. Yes, I bless you with the blessings of the Lord. Yes, I bless you with the blessings of the Lord. Ons profeteer. I can see in you the glory of the King, and I bless you with the blessings of the Lord. Klap vir Jesus, gee hom Heer, vir al die lof. As ek weer vir die kerk vra om mekaar te bless, dan lyk dit so. As you bless, you will get blessed. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg om 'n blessing te kan wees. Ek het net nou by een van ons mense se sterfbed gestaan. Eddie kom staan, ek wil vir jou seën, my seun, kom. Sy pa is baie naby om te verhuis. Dis 'n kwessie van dalk ure. Ek het die Here gevra om dit maklik te maak. Ek het saam met die familie gesing en gebid en ek het hom so bedien. Maar jy weet nooit wanneer jy iemand gaan nodig hê om jou net 'n stywe druk te gee. Want alhoewel ons nie treur soos hulle wat nie hoop het nie, hierdie is dit baie eina, is baie seer. Ek
wil jou spesiaal seën. Ek sien die ander familie, die Here hou vir Eddie styf vas. Help sy pa nou, Here. Help hom om maar net oor te beweeg, maak dit maklik, Here. In die naam van Jesus, ons seën vir Eddie, Here, hy is 'n pilaar in hierdie gemeente. Help hom in sy gesin, en die hele familie, Tannie Letty, al die kinders, al die kleinkinders. Ons bid vir mekaar, ons dra mekaar se laste. Dankie vir 'n familie, dankie vir 'n gemeente wat omgee. Die Here is met jou, Eddie. En maak jou sterk. Die Here seën jou. In Jesus naam. Almal sê amen. Amen. Neem jou sitplek, baie dankie, goeienaand al die geseëndes. Wat 'n voorreg om saam te kan wees op 'n Vadersdag Sondag aand. Terwyl die meeste kerke besluit het, hulle hou nie aanddienste nie, kyk hoe lyk dit by ons. Dankie dat jy die Here wil dien. Wat 'n voorreg. Ek lees vir ons net 'n paar skrifte uit Filippense 4. En hoor hoe mooi sê die apostel Paulus. Hy sê, ek het my grootliks verbly in die Here dat julle nou eindelik weer opgeleef het om aan my belange te dink. Waarin julle ook gedink het, maar julle die geleentheid nie gehad het. Nie dat ek dit uit gebrek sê nie, want ek het geleer om vergenoeg te wees. Daar is 'n mooi woord, 'n preek vir 'n ander dag, to be content. Vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Ek weet om verneder te word. Ek weet ook om oorvloed te hê. In elke opsig en in alle dinge is ek onderrig, hoe mooi is dit, om versadig te word, sowel as om honger te ly. Om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. En hier is die welbekende skrif wat die meeste van julle ken, maar jy ken nie die konteks nie, maar jy het gehoor al ek sê dit, ek preek dit hier, maar ek wil dit graag weer bedien. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Sê dit saam met my, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. En ons quoteer hierdie skrif vir enige ding en dis reg. Dis reg. Maar die konteks hier is, Paulus sê, ek weet wat dit is om baie te hê. Ek weet wat dit is om oorvloed te hê, maar ek weet ook wat dit is om niks te hê, om gebrek te hê. En of ek nou baie het, en of ek nou niks het nie, op die einde van die dag, is ek tot alles in staat, kom nou, deur Christus wat my die krag gee. Sê vir jou langs aan jou, die Here is met jou, maak dit los. Ek wil vir elke ou nou sê, onder die geklank van my stem, of jy baie het, en of jy min het, jy is tot alles in staat deur Christus, kom nou, wat jou die krag gee. En jy is ook in staat, vandat ek profeteer oor jou, ek verklaar oor jou, jy is ook in staat om rykdom te verwerf, want hy stel jou in staat. So jy wat vanaand gebrek ly, ek bid en ek verklaar dat jy ook op die plek sal kom, waar jy sal sê, maar ek weet ook wat dit is om oorvloed te hê. Maar ek is tot alles in staat. Hoor wat sê in vers 19. Hy kom hier en hy kry hier 'n klimaks. En hy sê, en my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. Ek wil oor al ons mense losmaak nou, dat die Here elke behoefte van jou sal vervul. Sê saam met my, sê na gees, siel en liggaam. Sê elke behoefte. Sê in alles. Sê weer in alles.
verklaar saam met my, sê vir jou langs aan jou, mag die Here in alles vir jou voorsien, kom, mag het los. Klein en groot. Nog eenmaal, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Here, dankie vir u woord wat lewe bring. Dankie dat u ons in staat stel. Dankie vir werke, dankie vir besighede. Dankie vir elke inkomste wat gegenereer word. Hoe bid ek, Here, dat al ons mense sal besef, sal glo, dat hulle tot alles in staat is. Deur Christus wat elkeen van ons die krag gee. Mag u in elke behoefte voorsien, Here. Dankie dat u met ons is. Help elkeen om gehoorsaam te wees aan u woord. Ons eer u in Jesus naam. Amen. Ek sien dat 'n klomp ouens laat gekom. Wat is daai datum? Die wat? 18de Julie gaan ons 'n uitreik hou by 'n wit plakkerskamp. Ons het reeds 'n klomp goed ontvang, mense wat sakke goed te bring. Kos en klere, nie bederfbare kos asseblief, maar as die Here op jou hart lê om 'n bydrae te maak, gaan jy vir, as jy dit op die internet doen, gaan jy vir ons moet skryf, anders gaan ons nie weet nie. Jy kan nie net iets ingee en sê, jy neem aan ons weet nie, jy moet daar byskryf en hakkies uitreik. Wit plakkerskamp, dan weet ons daai geld net so aan vir dit. En ons gaan saam met mense in ons gemeente wat gereeld daar uitreik, ons wil 'n span stuur, en ek voel so om mense te nooi, en te bemoedig, en ek glo dat jou lewe gaan verander as jy in daai wit amper sê klapperskamp. Plakkerskamp. Jou lewe gaan verander as jy daar uitkom. En laat my toe om te sê, van ons mense kla met die wit brood onder die arm. Dit praat ek die waarheid. Daar's mense wat swaar kry. Sy werk gereeld daar, ons gaan saam met haar span instuur. En ek voel die Here het met my gepraat en sê, reik uit na wit plakkerskamp. En hier is vir jou geleentheid om saad te saai. So kom ons vertrou die Here dat ons mense verskil maak, maar ek sal graag van julle ook wil hê om saam te gaan op die uitreik. Dat jy kan sien, nou die aand toe Laurens hier was, het hy 'n paar foto's gewys, jy kan sien hoe lyk dit, die omstandighede wat daai mense onder is. Mag die Here ons help dat ons nie kla nie. Ek lees toe die volk gekla, toe stuur die Here slange onder hulle in. Geen slang daar by my nie. Sê vir jou langs aan jou, jou slang of jou slang. Kom, verklaar saam met my, sê slange bly weg van my. Al ons helpers wag op julle, baie dankie. As jy oor die internet wil betaal, ons gooi vir die bank besonderhede op. As jy wil saai vir daai wit plakkerskamp, moet jy net 'n aantekening maak. Baie dankie, God bless. Net voor ons na die woord luister, ons het 2 bokse hier neergesit. Dit is vir gebedsversoeke, ek sien hier's klomp, ek het vanmôre dit aangebied. Die pastore gaan 2 dae bid. En jy's welkom, skryf jou gebedsversoek, skryf jou naam. Ja, jy moet hierdie aanbod gryp met alles in jou. Jy kan maar kom. Loop net saggies voor die kamera loop en loop so. Sit jou gebedsversoek in, ons wil graag saam met jou bid.
aan te gee. Almal verkoop, opgebou, gestig. Dan is ons werk klaar. Bye. Kyk, dit is nou so lekker, ons is so in 'n ander dimensie wil ek sê ingeplaas, ingepreek en geprofeteer. En weet jy wat? Jy het 'n groot aandeel daarin. Want ons kon self bind en ontbind. Losmaak wat na ons toe moet kom. Halleluja. En daar's soveel krag daarin. En dit is so great om deel te wees daarvan. En die kennis te hê en dit dan toe te pas in ons lewens. So ek dank die Here vir die geleentheid wat ons wel het om hier te wees. Koud buite, maar warm hier binne. Warm in ons harte. Reg om te hoor wat die Here vir ons wil sê weer vanaand. Amen. Ons is by deel 3 van Gesonde Verhoudinge. Luister dit asseblief, kry dit. Hierdie reeks is baie besonder en gaan 'n klomp lewens verander. Aanraak en totaal en al verander. Vanaand ek is gevra om oor enkel lopendes spesifiek te gesels, te praat, maar ek wil vir jou sê, die Here het 'n woord op my hart geplaas, wat lewensveranderend gaan wees vir een en elkeen. Want terwyl ek die woord voorberei, en soos wat hy met my praat, raak ek so opgewonde. Want sy woord is so lewendig, dit is so kragtig. En ek kan net begin deur te sê, as alleenlopendes, is daar uiteenlopende redes hoekom jy dalk alleenlopend is. Baie van julle is dalk geskei as gevolg van 'n skeisaak wat jy deur moes gaan. Jy het iemand aan die dood afgestaan, so jy's 'n weduwee of 'n weduwnaar. Baie van ons in hierdie tyd werk mans baie ver, of selfs vrouens baie ver, so daar gaan maande verby wat jy alleen die huishouding moet ran. Iets waarvoor jy nie aansoek gedoen het nie. Dink daaraan. Jy het nie vir die Here spesifiek gevra dat ek hierdie paadjie moet stap nie. Maar die bemoedigende woord wat die Here vanaand vir jou het, is dat hy jou nie vergeet het. Come on. Yes. Hy is steeds by jou. Deur dik en dun. Hy verwag net van jou om hom ten alle tye te vertrou. Luister mooi, nie mense nie, maar hom. Totaal en al oorgegee aan hom te leef. Want daar is nie 'n ander manier nie. Nie vir enige van ons is daar 'n ander manier om te leef nie, as om te hoor wat die Here van my verwag. Die Here het met my dadelik hierdie woord in my hart laat val, toe ek vir hom vra, nou Here, hoe doen 'n mens dit? Wanneer so iets gebeur in jou lewe, hoe leef jy soos wat U wil hê ek moet leef? En die woord wat in my hart ingedrop het, is net to do it God's way. Wow. Just to do it God's way. Not your way. Want ons wil en ons weg is nie noodwendig reg. God se weg en sy wil, sy manier is die regte manier. Dit lei na hoër hoogtes toe. Dit lei na groter toe. Dit lei na meer. En daar lê hoop in. Daar lê jou geloof, daar moet jou fokus wees. Sy manier van dinge doen, nie jou eie manier nie. Want ons het nou al agtergekom. As ons ons eie manier wil volg, loop ons verskriklik baie onnodige draaie. Jy vind jouself in 'n plek waar jy nooit gedink het jy sal wees nie. En dan hardloop jy na die Here toe en die Here sê vir jou, maar ek het nooit gesê jy moet so toe gaan nie. Come on, preach. Hy verwag van ons om hom te ken in al ons weë.
En ek het baie simpatie en empatie met u as enkellopende vandag. Ek het so gebid vir elkeen van u. Ek verstaan nie persoonlik noodwendig waardeur jy gaan nie, maar hoor my, die Here weet. Elkeen van ons is die Here deeglik bewus van waardeur jy gaan. En die Here het vir my 'n paar punte gegee wat ek vanaand met u wil deel. En die eerste punt wat ek oor wil bespreek is die punt van vergifnis, 'n wegtrekpunt vir elkeen van ons. Sou jy geskei wees en daar baie slegte dinge dalk plaasgevind het tussen jou en jou man of jou eksvrou, is die beginpunt om te vergewe. En gewoonlik is dit eerstens jouself. Jy moet eerstens jouself vergewe vir dinge wat gesê is, dinge wat gedoen is, sodat jy self kan skoonkom. Self kan uitkom by wat die Here vir jou het. En tweedens die persoon wat jou te nagekom het en wie jy te nagekom het. So dis jouself, jou teeparty. En interessant, pastoor Henry praat van die bye wat so 'n mooi heuningkoek maak, maar wat ek gesien het was hierdie angel. Terwyl jy onvergewensgesindheid het, is dit asof hierdie by jou gesteek het en hierdie angel is binne in jou vlees. So dis seer. Maar hierdie gif is besig om te versprei as jy nie vinnig genoeg hierdie angel uithaal. Nou daar's baie maniere om 'n angel uit te haal, maar die een wat ek van weet is om 'n mes, kan ek 'n skerp mes te vat en hierdie angel na die regte rigting toe uit te vee. Want as jy hom terugdruk, gaan hierdie gif net al hoe meer in jou liggaam in. En dit is wat gebeur as jy nie vergewe nie. Jouself of enigiemand anders. Daardie gif word in jou lyf gepomp en gif maak dood. Jy sal op die ou ende siek word en daar sal vernietiging intree in jou liggaam. So vergifnis is uiters belangrik vir enige een van ons, spesifiek vir die ouens wat enkellopend is vanaand. Wat die rede ook al is, hoekom jy in die posisie is waar jy is. Daar is nie kits antwoorde vir hierdie goeters nie. En ons verstaan nie altyd alles nie. Maar vergifnis is jou vertrekpunt. Luister wat sê Johannes 8 vers 7. Maar toe hulle aanhou om hom te vra, dis toe hierdie manne daai vrou betrap het, op heterdaad betrap het, bring hulle haar na Jesus toe. En hulle vra nou vir Jesus, wat moet ons doen rondom hierdie saak? Wat stel u voor? Het hy opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip op haar gooi. En dit wys maar net weer vir my, ek moet self regmaak. En ek is in geen posisie om enige klip op te tel en te gooi nie. Ek is nie in 'n posisie om veroordelend te wees nie. Maak nie saak wie wat teen my gedoen het nie. Dis partykeer verskriklik eina. Daar's baie dinge waardeur mense gaan. Maar jy moet die Here vertrou om jou te help om waarlik te vergewe. Hoe doen ek dit? Jy wat nou fisies in hierdie situasie is, wat doen jy dag vir dag? Jy staan op, jy maak jou mond oop en jy sê, ek vergewe jou, jy noem daai persoon by die naam, ek spreek jou vry en ek seën jou. Ek vergewe jou, ek spreek jou vry, ek seën jou. Jy kan dit 1000 keer 'n dag doen. En 1000 keer die tweede dag. En 1000 keer die derde dag. En jy hou nie op totdat jy ervaar, daar's 'n deurbraak. Dis hoe jy dit doen. Want die Here gaan jou help om daai eina wat in jou is, gesond te maak. En dis wat hy dit doen. Dit kom hier uit. Dit kom alles hier uit. Want hierdie eina wat hier lê, kom uit. Uit jou uit. Deur iemand te seën, deur vry te spreek.
En sodoende kan jy aangaan met jou lewe. Punt nommer 2. Gehoorsaamheid aan die woord. Jy kan nie suksesvol leef sonder om gehoorsaam te wees aan die woord. Amen. Weet jy wat, as jy dalk nog vrae gehad het oor byvoorbeeld finansies. Finansies kom soveel keer in die woord voor. En daar word soveel in hierdie gemeente melding gemaak van finansies en geleer van finansies, dat jy as enkel persoon, ek moet jou uitlig vanaand, geen verskoning het om nie jou deel by te dra. Ek het dit so geniet toe Laurens nou die aand hier was. En vir ons vertel het, met net so breë smaak, dat die Here van hom, as boemelaar, verwag het om 'n 10de te betaal. Ek het geluister toe hy dit vir my, toe hy dit sê, toe dink ek, Here, 60. is dit die 60, of 60 cent? Is dit nie 60 10 cent? op 60 rand. 10 op 60 rand, sorry. Here, die man is 'n boemelaar. Kry hom nie jammer nie. Dis wat ek gedink het dadelik toe hy dit sê. En toe besef ek net so, maar die Here werk nie sonder sy woord nie. Hy en sy woord is een. Hy werk nie buite sy woord nie. As hy sê, jy moet jou 10de bring, moet jy jou 10de bring. Want dan maak hy die vensters van die hemele oor jou lewe oop. As jy dit nie doen nie, is jy met die vloek belaai. Dit geld vir enige skatryk persoon in hierdie gemeente. Dit geld vir, as jy jouself 'n middelklas persoon wil noem, en dit geld vir die ouens wat dalk nie so baie geld het. Ja. Dit geld vir een en elkeen van ons, want die woord gaan werk vir een en elkeen van ons. Gehoorsaamheid aan die woord. Net om nou oor finansies vinnig te praat. Deuteronomium 28 vers 1 sê, as jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie. Nie net wat jy van hou nie, maar almal. Te hou aan al sy gebooie, wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde. Jy kan nie kies van watter gedeeltes jy in die skrif van hou en watter nie, of watter jy van gehoorsaam of watter nie. Die Here praat van al sy gebooie. Want almal is ewe belangrik. Nie almal is dalk ewe maklik om na te kom nie, maar hulle is ewe belangrik. En hulle gaan op dieselfde maat vir jou werk, soos wat jy dit toepas. As jy nie in geloof reageer op die woord en gehoorsaamheid toepas nie, gaan daar geen resultaat in jou lewe wees. Die Here help ons om gehoorsaam te wees aan sy woord. Johannes 14 vers 15 sê, as julle my liefhet, bewaar my gebooie. Vers 23. As iemand my liefhet, sal hy my woorde bewaar en my Vader sal hom liefhê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Vers 31. Maar die wêreld kan weet dat ek die Vader liefhet en doen net soos die Vader my beveel. As Jesus presies doen wat sy Vader van hom verwag het, hoeveel te meer ek en jy? Wat soveel leemtes in ons lewens het, wat die Here so dringend nodig het elke dag. Hoeveel meer moet ek en jy nie gehoorsaam wees aan die woord nie? Deuteronomium 5:33. In al die weë wat die Here julle God julle beveel het, moet julle wandel, sodat julle kan lewe en dit met julle goed kan gaan en julle die dae kan verleng in die land wat julle in besit neem.
sodat jy kan leef, dit altyd met jou kan goed gaan, sodat jy jou eie lewe, die lengte van jou eie lewe kan verleng. As jy gehoorsaam is aan die woord van die Here. Hy maak dit vir ons eintlik baie maklik. Gehoorsaam my woord en lewe lang. Amen. Prys sy wonderlike naam. Josua 1 vers 8. Hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nag, sodat jy nauwgesed kan handel, volgens alles wat daarin geskrywe staan. Want dan sal jy in jou weë voorspoedig wees, en dan sal jy met goeie gevolg handel. Die woord verwag ook van jou. Jy is dalk 'n alleen mamma. En vanmôre se lering vir vaders was so mooi gewees. Dit is maar van ons op almal van ons lewens van toepassing. Maar spesifiek vir die mammas wat alleen hulle kinders grootmaak. Dis 'n baie groot uitdaging. En nou moet jy ewe skielik mamma en pappa wees. Maar die woord verwag van jou om dissipline toe te pas in jou kinders se lewe. En dit is partykeer baie seer vir 'n mamma om haar kinders lekker te voeder. Want sy huil harder as hulle. Ek weet die pappas ook, maar ek praat nou net van die mammas. Maar die Here verwag van jou om jou kinders te dissiplineer. Maar ek wil vanaand vir jou sê, daar's 'n manier wat die Here deur 'n mamma werk. As gevolg van haar sagtheid. En net so by the way, ek wil net sê, alhoewel jy die rol van mamma en pappa nou halfies moet vertolk, is jy steeds nie die pappa nie. En God verwag nie van jou om 'n pappa te wees nie. Daarom is dit belangrik om jou vriendekring en jou familie naby aan jou te hou, sodat jou kind wel in iemand 'n mooi voorbeeld kan sien. Maar wat ek wil sê is, vir die alleen mamma, is dit uiters belangrik om deur die Heilige Gees gelei te word, om haar kinders mooi te leer, mooi op te voed. Pastor Henry het in alle liefde vanmôre oor Jonathan, hulle verhouding gepraat, en hoe hulle met mekaar werk, en hoe hy hom dissiplineer, en dat die fase eintlik van vreeslike pak slaag besig is om te gaan, want die praat is nou groter. Dit is makliker, want Jonathan verstaan mooi, en hy's op 'n vlak om mooi te verstaan wat sy pa bedoel, en hy verstaan mooi. En net so sal die Heilige Gees jou as mamma help om jou kind mooi te leer op sy vlak. En wat ek wil sê is oor Jonathan en Henry is, hulle is baie dieselfde. Hulle sorteer 'n ding uit. Hulle fight vir my totdat hy uitgesort is. Maar hulle verstaan mekaar. En jou kind, mamma, verstaan beter die situasie waarin jy is as wat ons partykeer besef. Want die Here is jou genadig en hy help jou om jou kinders uit te sorteer soos wat hy dit van jou verwag. Wees altyd en in alle omstandighede afhanklik van die leiding van die Heilige Gees. Want sonder hom gaan dit baie moeilik wees om werklik te hoor, hoe moet ek met hierdie ouetjie werk? Want die een van hulle se persoonlikhede is dieselfde nie. Wat met hierdie ou gaan werk, gaan nie met hierdie ene werk. So jy moet baie mooi luister hoe die Here van jou verwag om met hierdie persoon, hierdie kleintjie te werk. En hy doen dit, hy help jou. Ek het klaar gepraat oor finansies, en dan wil ek net nog iets sê van ons enkellopendes. Moenie mense se deurdruppels deurtrap. Mag ek dit sê? Ons is bewus van die feit dat jy alleen is en dat jy partykeer eensaam is.
Maar moenie dit doen, of hierdie swaar wat jy dra, nou gaan aflaai by iemand anders nie, want dis presies wat gebeur. Kuier jou 1 uur, 2 ure, 3 ure, maar dan verskoon jy jouself. Ja. En moet ook nie toelaat dat mense jou deurdruppel deurtrap nie. Want dit is net so maklik vir enige iemand om nou by jou aan te kom, want jy doen in elk geval niks nie. Wat nie waar is noodwendig nie, maar dit is net maklik. So, beskerm jouself teen te veel uitpraat en uitkuier en dat mense by jou na jou toe kom en kuier. En beskerm jou werk daar waar jy is. Be upright. Wat is 'n mooi woord in Afrikaans? Stay upright in jou werk. Moenie by almal kla oor jou omstandighede nie. Daar is een persoon na wie toe jy kan gaan om te kla. En dit is die Here. Hoekom? Hy is die enigste persoon wat jou kan help. Die ouens by jou werk kan jou nie help nie. Tensy daar iemand is saam met wie jy kan bid en wie jy regtig vertrou. Maar verder is daar een persoon en dit is die Here wat jou kan help. Bly by hom. Maak hom nommer 1 in jou lewe. Praat met hom oor alles wat in jou hart aangaan. Maak jou hart leeg voordat jy na mense toe gaan. Sodat dit uitgesort is. OK? Rou en rou klaar. As daar rou in jou hart is, ons weet mense wat rou en wat seer het, moet 'n tydperk hê van rou. Maar daar's 'n tydperk wat daai rou verbygaan. Want die Here, en daar's 'n baie fyn lyn wat mense baie keer in is wanneer hulle rou en in 'n depressie gaan. En jy moet vinnig genoeg uit hierdie rou uitkom sodat jy nie depressief raak en half heeltyd jy wil bly nie, want mense kry my jammer. Terwyl die Here jou eintlik op 'n nuwe plek wil hê. Hy wil jou op 'n nuwe trappie stel in jou lewe. So rou, maar kry klaar met jou rou, sodat die Here met jou kan aangaan. Amen. En dan nommer 3, my derde punt wat ek wil maak, is om nie bekommerd te wees nie. Dis 'n baie groot punt wat die Here op my hart gelê het, om nie bekommerd te wees nie. Want jy's nou in hierdie situasie, ewe skielik is dit net jou inkomste, daar's geen ander inkomste nie. Jy moet vir jouself sorg, jy moet vir die huishouding sorg, almal moet ewe skielik uit jou salaris wat jy verdien leef, en jy trek dalk swaar. Maar vanaand wil die Here vir jou sê, moenie bekommerd wees nie. Joshua 1 vers 9 sê, het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou, oral waar jy heen gaan. Matteus 11 vers 28, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Vers 29, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Filippense 4 vers 6 ken julle baie goed. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by die Here. Dis die woord van die Here. Dis God wat self met jou praat en sê, moenie bekommerd wees nie. Al daai bekommernisse, vat dit na hom toe. En weet julle wat, ons hoor so baie van, en los dit daar. Maar as jy jouself nou daai vraag wil afvra, hoeveel keer los jy dit werklik vir die Here, om dit uit te sorteer? En nou kom hierdie ding in van wag. Ek wil nie wag nie. Hoeveel van julle wou al gister alles gehad het wat jy wou gehad? Terwyl die Here sê, wag. En dan word ons geloofspiere gebou. Dis wanneer geloof in werking kom. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag.
Nou het jy hom gevra. Jy vertrou nou hom. Maar dit lyk nie vir jou asof die Here weet wat hy doen nie, so ek gaan haal maar my paaseltjie weer. Want ek weet. Ek sal my nog 'n bietjie worry. Maar ek sê ons van hy stoel. Like a rocking chair. It's like a rocking chair. Gives you something to do, but it doesn't take you anywhere. Come on. Die Here wil nie jy moet worry nie. Amen. Hy is in elk geval die een wat al jou probleme moet oplos. En net hy kan dit doen. So hy vra, hy sê vir jou vanaand, moenie bekommerd wees nie. Filippense 4 vers 7. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Hebreërs 13 vers 6. Daarom kan ons in alle vrymoedigheid sê, die Here is vir my 'n helper en ek sal nie vrees nie. Hy het my nie gegee 'n gees van vreesagtigheid, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Ek sal myself beheer om nie te vrees nie. Hoor jy hoe mooi is dit? Die Heilige Gees is binne in my en jou. Ek is vol van krag. Ek is vol liefde, maar ek is vol selfbeheersing. Ek sal nie toelaat dat vrees my lewe oorneem en my verlam nie. Want dit is presies waar die vyand jou wil hê. Hy het ons nie gegee 'n gees van vreesagtigheid. Dink daaraan, maar vol van sy krag, sy liefde en sy selfbeheersing. Hy help jou. As daai gedagte van vrees kom, sê wyk in Jesus naam. As hy weer kom, sê wyk in Jesus naam. As hy weer kom, sê wyk in Jesus naam. You do it over and over and over again. Want een ding van die vyand is hy is nie lui nie. Hy gaan aanhou en aanhou en aanhou. Hoekom? Want hy wil jou vernietig. Dis wat. Hy het geen verdere planne met jou. Hy wil jou vernietig. Hierdie woord sê vir ons, moenie bekommer nie. Dis wat God se woord vir jou sê. Moenie bekommerd wees nie. Vat alles net so vir die Here. He will sort it out for you. He knows how to handle it. Amen. Yes. And then, die laaste nommer is beloftes. Die woord is vol beloftes. Maar beloftes wat die Here vir jou wil gee. En ek lees Jeremia 29 vers 11. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Wow, wat 'n belofte is dit. Ons het nou hierdie mooi lied gesing van Seën Afrika, Here seën Afrika. Dis ons mooi land waarin ons woon. En Afrika het 'n pragtige toekoms vir elkeen van ons wat die Here dien, wat die Here soek, wat sy wil vir jou lewe verwek. Amen. Daar is 'n toekoms vir jou. Vir een en elkeen van ons wat aan hom behoort. Amen. Prys sy wonderlike naam, want hy maak 'n weg wat al nie 'n weg is nie. Hy maak die deure oop wat nie oop is, wat moet oop. Elke belofte van die woord is ja en amen en dit behoort aan elkeen van ons wat dit vat, wat dit ons eie maak. En weet jy wat, ek het nou die dag vir Christoph gesê, and no devil in hell will steal what is mine. Yes. Amen. Come on, let's praise God. Hallelujah. He's big, he's awesome, he's wonderful. En hy is by magte om dit vir jou te doen. Nie mense nie. Nie mense nie. Moenie in mense vaskyk en hulle bo God begin vertrou. Selfs al dink jy, daar's iemand wat die Here jou gewys het, wat hy wil gebruik om vir jou te voorsien. Ek wil vir jou vandag waarsku en sê, moenie in daai struik trap nie. Dit mag miskien so wees,
Maar wat nou gebeur is, jy haal jou oë van die Here af, want jy sien hierdie broer is ongehoorsaam. Hy bring nie die 10.000 rand wat hy veronderstel is om vir my te gee nie. Nou hou ek my oë skielik op hom, want ek verwag dit van hom. Ek verwag dit nie meer van die Here nie. Dis 'n fyn lyn en dis reg. Ek sê nie dis verkeerd as jy by die Here gehoor het vir iemand anders vir jou voorsiening nie. Maar pas op om nie daai persoon jou oë op daai persoon te begin hou en jou oë van die Here af te haal. Onthou die Here is jou bron, nie mense nie. Amen. Romeine 8 vers 37 sê: Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het. Vers 38. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is. Die belofte, die volmaakte belofte van ware liefde. Maak nie saak waardeur jy gaan, daar's ware liefde in Christus vir jou. Dan die Here net voordat ek vanmiddag opgestaan het die Here iets in my hart net so gedrop. En dit is dankbaarheid. Wees in alles dankbaar. En ek het gou geblaai daarna Kolossense 4 vers 2, ek dink nie ek het hom vir Gideon gegee nie. Kolossense 4 vers 2 wat sê: volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. En luister nou baie mooi. Jy waak, vir ons wat kinders het, waak jy oor jou kinders deur in die aande byvoorbeeld wanneer hulle slaap, te gaan inloer en kyk, is hulle okay, is hulle warm, haal hulle asem, is alles nog reg. En daai waak word 'n beskerm. En hierdie skrif sê, volhard in die gebed en beskerm jou gebed deur danksegging. Jy het al baie keer gehoor mense sê ek bid teen 'n dankvas. Dit voel vir my asof ek teen 'n dankvas bid. Dit dra meriete. Hoekom? Want ons stryd is in die gees. Ja. En hier's ouetjies hierbo wat nie wil hê jou gebed moet deurbreek nie. En hulle sal alles in hulle vermoë doen om dit te keer. So dis wat jy ervaar. Ja. As jy voel jy bid teen 'n dankvas, dis wat jy ervaar. So now you keep on. Nou hou jy aan. Nou vat jy nie twak. Jy breek deur. Jy breek deur en jy hou aan en jy hou aan en jy hou aan totdat jy voel jy's deur. Maar nou jou danksegging. Nou weet jy jy's deur. Hierdie gebed is deur hemel toe. En die Here hoor hom. Jou danksegging beteken jy ontvang. Want jou antwoord moet nou kom. En jou dankie sê, beskerm jou gebed wat jy bid. Jy sê dankie, dankie, dankie Here. Maar weet jy wat gebeur? Jy sê, ag, die Here hoor my nie. Wat gebeur met jou gebed? Daar hang hy. Goed. Niks gebeur met jou gebed. Sê, ag, ek bid so baie, maar weet jy wat, my gebed word seker maar nie gehoor nie. Ek is nie spesiaal genoeg. Die Here hoor nie meer wat ek sê. Dit is wat hierdie skrif beteken. Om jou gebed toe te maak met dankie sê. Om toe te hou. Dit is uiters belangrik. Baie keer pleit ek die bloed van Jesus oor my gebede. Want my gebede, ek kan nie bekostig dat my bede nie beantwoord word. So daai gebed moet deurbreek en jou danksegging is jou geloof wat jy vrystel en daai antwoord kan deurkom. Want hy moet weer terugkom deur die Heilige Gees. Waardeur hy gebreek het, moet hy terugkom. En as hy aanhou dankie, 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 word hy so swaar, geen en niks kan hom keer om net te kom.
met jou. Die mense kan wat sê, God is met jou. Jou verlede is verby. Daar was 'n tyd vir alles om deur te werk. Dis nou jou tyd dat die Here jou op 'n nuwe plek sal plaas. Dis jou beurt dat die Here jou sal seën. Dat jou deurbraak sal kom. Soos wat jy vra van hom. Amen. Kom staan. Prys die Here. Halleluja. Dankie Here vir die kosbare woord wat lewens werklik waar verander. U woord is so kragtig, Here, dat niks kan standhou daarteen nie. En ek wil vir elke enkel lopende persoon hier bid. En dit toemaak onder die bloed van Jesus. Ek wil vra, Here, dat hulle aan alle omstandighede sal volhard om die woord toe te pas in hulle lewens. Sodat U die wonderwerk kan doen wat U graag vir hulle wil doen. Dankie Here dat ek vir elkeen kan seën in Jesus naam. Almal onder die geklank van my stem. Die seën van die Here kan losmaak oor hulle. Dankie Here dat U nie 'n aannemer van die persoon is nie, maar dat U vir elkeen van ons lief is en die beste vir elkeen van ons wil hê. Ek seën al ons mense. Dankie Here. U is 'n wonderlike en groot God en 'n waarmaker van die lewende woord. Amen. In Jesus naam. Word U verheerlik. Amen. Amen. Wow, klap vir Jesus, dit was uit. Wow, Therese, ek is so trots op jou. Wat 'n woord. Ek wil graag hê, as jy geskei is, of jy's 'n weduwee, of jy's 'n weduwnaar, of jy's net 'n enkellopende, kom staan gou, ons wil saam jou bid, kom gou. Net vir jou wys hoe relevant is hierdie teachings